Hallo en welkom by die splinternuwe apteek hier by die Laaiplek Spar. Ons mense in ons apteek loop al 'n lang pad saam. Vir baie van julle is ons nie net 'n plek waar jy medikasie kry nie. Ons het kinders se eerste antibiotika uitgedeel. Ons het ouers ondersteun deur moeilike diagnoses. Ons het raad gegee oor koors, oor verkoues, oor dinge wat ons soms in die nag laat wakker lê het. Vir 'n hele geslag was hierdie apteek deel van mense se gesondheidsreis. En oor daardie jare het een ding duidelik geword. Hierdie verhouding is meer as 'n toonbank en 'n voorskrif. Dis vertroue. Dit is 'n gesprek. Dit is om iemand te hê wat jou naam ken. Daarom het ons hierdie nuwe gesondheidssentrum gebou. Nie om iets anders te word nie, maar juis om beter te kan doen wat ons nog altyd probeer doen het. Om meer ruimte te hê vir gesprek, meer ruimte vir voorkoming, meer ruimte vir sorg. Hierdie is nie 'n nuwe begin nie. Dit is 'n volgende hoofstuk. En daarom gaan jy van nou af meer gereeld van my en die span hoor. As jy wil seker maak jy mis nie hierdie gesondheidswenke van jou gemeenskapsapteek nie, nooi ons jou uit om op die subscribe knoppie te klik. Want gesondheid gebeur nie net wanneer jy siek is nie. Dit lê in die klein besluite wat jy elke dag neem, in voorkoming, in die regte raad op die regte tyd, in die regte medikasie voordat 'n klein probleempie 'n groot rekening word. Gesondheid gaan nie net oor wat iets kos nie. Dit gaan oor wysheid, oor tydigheid, oor om probleme te keer voordat hulle jou lewe en jou hele begroting ontwrig. Ons wil jou help om albei te beskerm. Dis hoekom ons meer betrokke gaan wees. Dis hoekom jy meer van ons gaan hoor. Want hierdie verhouding gaan oor meer as net vandag. Dit gaan oor 'n gesonder toekoms vir ons hele distrik. En ons neem daardie verantwoordelikheid ernstig op. Die apteek by Spar Laaiplek. Jou gemeenskapsapteek, jou gesondheidssentrum.